Broeders en susters, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dank U dat ons nie op ons eie in hierdie lewe aangewese is nie, maar dat ons skuilplek by die Allerhoogste is. Dat ons enigste hoop U woord en U trou is. U woord verseker ons dat hoe nutteloos en doelloos ons lewe en omstandighede ook al mag lyk, hoe donker ook al die nag om ons, U alleen is God en Here, want die oorwinning oor smart, dood en hel behoort aan U Seun. Ons dank U dat ons nooit hoef te wanhoop nie, omdat ons sonder enige twyfel kan weet dat U koninkryk reeds in ons wêreld gekom het, omdat U God is. Laat U almag ons beker oorloop, en laat U almag ons, soos die profeet Habakuk sing, ons op hoë plekke veilig laat loop. Here ons God, moet toch nie U Heilige Gees van ons laat weggaan nie. Moet ons nie aan ons eie lot oorlaat, soos ons eintlik verdien nie. Maar laat daar toch nuwe lewe in hierdie ou mens van ons kom. En laat ons lewe juis deur die dood van U Seun. Ons staan met lee hande voor U, maar ons staan hier in die naam van Jesus Christus, ons Here en Lewendmaker. Hoor toch elke dag ons gebede. Skenk aan ons genesing van siektes. Bevry ons van alles wat hier op aarde van ons slawe maak. En skenk ons vergifnis van sonde. Ons kniel voor U in die naam van Jesus Christus, onze Heer. Amen. Broeder en suster, ons skriflesing kom vanoggend uit die Nuwe Testament en ons lees uit die brief aan die Galasiërs, Galasiërs hoofstuk 1 vanaf vers 1, van Paulus, 'n apostel, en van al die broers wat by my is. Dat ek 'n apostel is, dank ek nie aan mense nie. Ek is ook nie deur 'n mens aangestel nie,
maar deur Jesus Christus en deur God die Vader, wat om uit die dood opgewek het. Aan die gemeentes in Galasië, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, wat homself vir ons sondes gegee het om ons te verlos uit hierdie goddelose wêreld en so die wil van God ons Vader te volbring. Aan God kom die heerlikheid toe tot in alle ewigheid. Amen. Dit verbaas my dat julle so gauw van God, wat julle deur die genade van Christus geroep het, afvallig word en 'n ander evangelie aanneem. Daar is geen ander evangelie nie. Toch is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai. En dit is hulle wat vir julle in verwarring bring. Maar al sou een van ons, of selfs 'n engel uit die hemel, aan julle 'n evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat ons aan julle verkondig het, die vloek van God sal hom tref. Klink dit asof ek die guns van mense soek, of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in guns kom? As ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Dit moet julle goed besef, broers. Die evangelie wat ek verkondig, is nie deur 'n mens uitgedink nie. Ek het dit ook nie van 'n mens ontvang of by 'n mens geleer nie. Inteendeel, Jesus Christus het dit in 'n openbaring aan my gegee. Julle het immers gehoor van my optrede toe ek destyds nog 'n aanhanger van die Joodse leer was. Ek het die kerk van God tot die uiterste vervolg en dit probeer uitroei. En in die Joodse leer het ek onder my volksgenote bo baie van my leeftyd uitgestuig, want ek was 'n fanatieke yweraar vir die oorgelewerde leer van my voorouers. Maar God het my al voor my geboorte vir hom afgesonder, en hy het in sy genade my geroep. Toe hy in sy goedheid besluit het om sy seun aan my te openbaar, sodat ek die evangelie oor hom onder die heidene nasies sou verkondig, het ek nie dadelik daarna mense geraadpleeg nie, of Jerusalem toe gegaan na die wat voor my al apostels was nie. Nee, ek is Arabië toe, en daar vandaan het ek teruggekom Damaskus toe. Eers 3 jaar later het ek Jerusalem toe gegaan om met Sefas kennis te maak
en ek het 2 weke by hom gebly. Van die ander apostels het ek niemand ontmoet nie, behalwe Jakobus, die broer van die Here. Wat ek aan julle skrywe, is nie leens nie. God is my getuie. Daarna is ek na Sirië en Cilisië toe. Die gemeentes van Christus in Judea het my toe nog nie persoonlik geken nie. Hulle het net gehoor. Die man deur wie ons vroeger vervolg is, verkondig nou die geloof wat hy destyds probeer uitroei het. En hulle het God verheerlik oor my. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeder en suster, ons het 'n spreekwoord wat sê, sien is glo. Maar terwyl ons die spreekwoord gebruik, moet ons eintlik die res van die saak baie mooi in gedagte hou. Sien is glo, maar ons glo wat ons wil glo. Ons het verlede Sondag verwys na Jesus se disippels wat hom alleen gelaat het, verlaat het in die tuin van Getsemane. En as ons net vir 'n oomblik soontoe kan terugloop en net weer mooi nadink wat presies effektief daar gebeur het. Jesus se disippels het man vir man eintlik voor hom kom staan en hom in die gesig gekyk en hom verlaat. So het Judas Iskariot begin met sy verraad, maar daarna Petrus en elkeen van die disippels het voor hom kom staan en teen hom gekies. En daar vandaan het die verhaal verder geloop, die geskiedenis. Die Joodse raad, Pontius Pilatus, die massa skare, een vir een wat geskree het, kruisig hom, het hulle rug op hom gekeer. Hulle het gekyk en gesien wat hulle wou sien. En nou spreek die Ou Testament nogal 'n waardevolle woord waarvan ons ook moet kennis dra. In die boek Spreuke staan daar: daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg lyk. As jy daarna kyk, lyk dit vir jou reg. Maar die uiteinde daarvan is die dood. En dan kom Genesis met die oeroue klassieke voorbeeld.
Toe besef die vrou dat die boomse vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik. Alles verkeerde keuses. Hoekom bly ons verkeerde keuses maak? Omdat ons geestes oë, omdat ons geestes sig net so verwronge is soos die hele res van ons menslike bestaan. Verwronge deur die val in die tuin van Eden. En dan moet ons maar een saak net hier bytrek, ons gewete. Ons is baie lief om te sê, my gewete sal dit nie toelaat dat ek dit of dat sal doen nie. Ons moet net onthou dat ons gewete is net so verwronge soos onsself. Ons moet maar nie op ons gewete staat maak nie. Want ons gewete, om dit so te stel, het ook maar sy prys. Dan is het nie meer gewete nie. Die skrifgeleerdes en fariseërs, wat het hulle gesien? Wat wou hulle sien met die kruisiging van Jesus Christus? Daar hang die Seun van God bloedbelope aan die kruis. En die skrifgeleerdes en fariseërs kyk na hom. Maar hulle kyk nie net na hom nie, hulle staan ook en kyk na die tempel van die Here daar in Jerusalem. Daar staan 'n pragtige gebou. Gebou van die beste materiale. Daar is God teenwoordig, soos hulle sê. Daar is die hele mooi netjiese administrasie rondom die tempel. Daar word die heilige offers gebring. Dis die middelpunt van die Joodse godsdiens. Nou kyk hulle na hierdie man aan die kruis en hulle kyk na die tempel. En hulle vra hulle self af, waar sou die Messias vandag wees as hy gekom het? Sou die Messias hier aan 'n kruis hang? Dis toch onmoontlik. Hulle kyk met hulle oë en hulle kies vir wat hulle wil kies, die tempel. En so het die disippels wat self Jode was, wat self geweet het wat die verwagting van die Messias sou wees, dat hy eintlik as 'n heldhaftige soldaat op die toneel sou verskyn, en dat hy met sy legioene engele die juk van Israel sou afgooi. Hier hang 'n man bloedbelope aan 'n kruis, die mees veragtelike manier om 'n misdadiger reg te stel. Dis wat hulle sien. Dit kon nie die Messias wees nie. En Pontius Pilatus,
wie of wat zou hij verwachten om die Messias van die Joodse volk te ontmoeten? Hij zou verwachten om tenminste iemand van die statuur van die keizer te ontmoeten. En dit zien hij niet in hierdie figuur. Ons sal daartoe geneig wees om vandag terug te kyk na hierdie geskiedenis en sê, ons dink toch, as ons die geleentheid gehad het om dit te kan sien, sou ons die regte keuse gemaak het. Luister baie mooi na die volgende sin. As ek en u vandag nie met die geestes oog iets van die koninkryk van God kan sien nie, dan zou ons ook in daardie tyd om nie kon sien as Jesus Christus nie. Luister weer, as ek en u vandag nie iets van die koninkryk van Christus van God kan sien nie, dan zou ons daar die tijd dit ook niet kon doen nie. Hou hierdie punt vast. Ons kom nou om toe terug. Paulus skryf en hy vertel vir Galasiërs, hy was hierdie fanatieke yweraar vir die Joodse leer. So destyds het hy sonder dat hy nou iets gesien het besluit. En dit was sy idee om die kerk uit te roei. En hoekom wou hy dit doen? Want hy het gedink dat hy God 'n guns bewys deur hierdie mense uit te roei. Want ook Paulus as Jood se oog was op die tempel. En daarmee saam, omdat ook die Jode 'n baie hoë premie plaas op goeie dade, het Paulus gedink dat met hierdie optrede van hom, hy eintlik God reg op sou laat sit. As God sien, wat doen hierdie dienaar van hom, deur wat se moeite gaan hy net nie, om hierdie, wie hulle kerk noem, tot niet te maak nie. En weet u wat het gebeur? God het reg op gesit toe hy sien wat Paulus doen. Maar toe gebeur met Paulus wat Paulus nie wou sien nie. God openbaar toe sy seun aan hom. Hy onthou die skerp lig uit die hemel wat Paulus oorval het. En God maak sy seun aan hom bekend, maak die evangelie aan hom bekend, wys hom dit, dat hy dit kan sien. En dan lees ons die geskiedenis verder. Na die gebeurtenis
moes hulle Paulus aan die hande vat en hom lei, want toe is hy blind. Hoe ironies. Toe hy toe kon sien met die geestes oog waar oor alles gaan, is hy fysies blind, waarvan hy later sou herstel. Ons kom terug by ons. Ons, as ons die Here vandag nie iets van sy koninkryk kan sien nie, sou ons dit destyds ook nie kon doen nie. As ek en u dan vanaand boeke vat, dan moet ons net 'n bietjie mooi gaan nadink. Hoekom is daar so iets? Al is het klein. Hoekom is daar so iets soos geloof by my te bespeer? Dan is dit omdat God se gees daar die saaitjie in my plant. Dit kom nie van mense af nie, maar dit kom van God self af. En dan moet ons die liewe Vader bid, dat hy ook juis in hierdie tyd waarin ons so vaskyk teen 'n wêreld en mense wat doen en maak en sê, soos die Here bid, dat sy gees tog hierdie saaitjie sal laat ontkiem en weelig sal laat groei. Dat as ons weer om ons kyk, dat ons sal sien dat die goed van hierdie wêreld ontstel ons nie. Kom wat wil, dit ontstel ons nie. Want Jesus Christus is ons Here. Mag elkeen wat 'n oor het, tog goed hoor. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, skenk tog aan ons U genade in Jesus Christus en laat U gees tog elke dag met ons wees en ons troos en bemoedig met die evangelie van Jesus Christus. Amen. Jy kon gerus by die huis kyk na gesang 209. Baie dankie broeder en suster, 'n aangename dag vir u.